Hartlik goeiemôre, mag die Here u baie ryklik seën en sy wonderlike doel in die hart en lewe ook so bereik. Nou liewe vriende, daar's 'n verhaal van 'n leeu in 'n Kalahari wat in 'n struik vasgevang was en toe het 'n mens hom losgemaak daarvan en hierdie leeu was toe nou so dankbaar vir die verlossing wat hy gekry het dat hy hierdie boesman gehelp jag het en eintlik baie getrou aan hom was. Egter het dit later moeilikheid gemaak toe die leeu saam met die boesman terug by die res van die bevolking kom. Nou lieve vriende, in Markus 8:22 lees ons en hy het in Betsaida gekom en hulle het 'n blinde man na hom gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. En ek wil graag vanoggend met u deel oor hierdie gedagte en hulle het 'n blinde man na hom gebring. Hulle liewe vriende sal altyd onthou word vir wat hulle gedoen het. Wie hulle is, weet ons nie. Hulle name word nie gegee nie, maar hier is meer as een wat hierdie blinde man na die Here Jesus toe gebring het. Die vraag vanoggend is, sal die werk wat u gedoen word onthou word, liewe vriende? Sal dit in so groot mate waardeer word wat u doen? Nie in 'n slegte sin nie, in 'n goeie sin. Hulle weldade sal altyd onthou word. Inteendeel, dit is so wonderlik en kosbaar geweest dat die Here dit in die Bybel laat opteken het dat geslagte daarna tot vandag toe nog en totdat die Here kom sal ons hierdie teksvers Markus 8:22 lees en daar staan en hy het in Betsaida gekom en hulle het 'n blinde man na hom gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. So dis nie net dat hulle die blinde man gebring het nie, hulle het die Here ook gesmeek om hom aan te raak. Hulle het regtig moeite ingesit, regtig bietjie opgeoffer, regtig iets probeer doen sodat hierdie blinde man gesond kon geword het. En liewe vriende, hulle dade sal sekerlik so altyd onthou word vir dit wat hulle gedoen het. Ons mag ook die volgende vraag vra, wie hulle gebring het. Is die volgende ding wat ons sien. Jy weet, as ons weer daardie teksvers lees, dan weet ons dat die teksvers sê dat dit is 'n blinde man wat hulle na die Here toe gebring het en u mag dalk sê, jong, maar ek ken nou nie iemand wat blind is nie of ek het nie 'n blinde vriend of so nie. En dis nie waaroor dit hier so seer gaan nie, liewe vriende. Hierdie was iemand in nood. Iemand wat nie op sy eie by die Here Jesus sou kon uitkom nie, aangesien hy blind was, sou dit baie moeilik gewees het om by die Here uit te kom. Hy sou maar op gehoor moes staatmaak en dalk 'n moeilike terrein moes beweeg om by die Here uit te kom. Maar hulle het hierdie blinde man na die Here toe gebring. Bring u iemand in nood na die Here toe. Daar's mense wat in nood is, op hulle eie kan hulle net nie. En hulle het nodig dat iemand hulle moet help om by die Here uit te kom. Is u daarmee besig? Dan die volgende saak is, na wie het hulle hierdie blinde man gebring? Ons weet, liewe vriende, na wie toe? Na die Here Jesus toe. Na niemand anders toe nie. En dis sekerlik waarom hulle daad so onthou word, hierdie goeie daad en werk wat hulle gedoen het onthou word, oor hulle iemand na Jesus toe gebring het. Want hulle kon tog nie iets doen vir hierdie blinde man nie, hulle kon hom nie genees nie, hulle kon nie maak dat hy sien nie, maar hulle het geglo Jesus kan. En daarom het hulle hom na die Here Jesus gebring en hom gesmeek om hom aan te raak. En Johannes 2:2 sê, en hy is 'n versoening vir ons sondes, nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. En as die Here daardie versoening ook vir die hele wêreld is, liewe vriende, dan moet ons hulle wat blind is, maar na die Here toe bring. En hulle wanneer hulle by die Here Jesus uitkom, dan kan hy vir hulle 'n werk in hulle lewe kom doen, 'n wonderlike verlossingswerk. Dis wat ons moet doen, kinders van die Here. Het u al iemand na die Here toe gebring? Liewe vriende, natuurlik het daardie mense 'n keuse wat hulle wil doen met die Here, maar ons moet hulle ook sekerlik bring. Dan, liewe vriende, moet ons ook dit sê, die Here het hulle werk raak gesien en hy het dit geseën. Want in vers 25 staan daar, daarna lê weer die hande op sy oë en laat hom opkyk en hy is herstel en het almal van ver af duidelik gesien. As die Here nie behaag gehad het in hulle werk en hulle poging wat hulle aangewend het nie, sou die Here niks gedoen het nie. Maar die Here het hierdie man volkome aangeraak en hy het hom so goed aangeraak dat hy almal van duidelik kon gesien het van ver af. Liewe vriende, as jy enigiets vir die Here doen, die Here sien dit. As jy bid, enigiets, die Here sien dit. En mag jy vandag 'n werk vir die Here doen wat onthou sal word. Kom ons bid. Ons dierbare Here, dankie dat U ons in staat stel om iets vir U te doen. Gee dat ons dit vandag ook sal doen. Amen.